So, ons is hier so met Helen Zille by die Nasionale Uitslagsentrum met so wat 20% van kiespunte wat reeds getel is. Dit is so 10% van die stemme wat na verwagting, so 2 miljoen stemme wat getel is. Al die provinsies is nog nie eweredig getel nie, maar mens begin nasionaal so 'n bietjie van 'n prentjie kry en veral in die Wes-Kaap provinsiaal ook. So Helen, ek wil graag by jou hoor, gaan dinge so ver soos wat jy verwag het in die Wes-Kaap in besonder? Dit was iets wat volgens sommige kommentators nie noodwendig so seker saak was soos wat jy graag wou hê dit moes wees nie. Ek is baie tevrede met die uitslaat tot dusver. Ek dink ons sal 'n algehele meerderheid in die Wes-Kaap kry wat bitter ongewoond is in 'n proporsionele kiesstelsel. So dit is 'n baie groot uitslag vir ons. En ek dink ons het daarin geslaag om die ANC onder 50% nasionaal te druk en onder 50% in KwaZulu-Natal en Gauteng. Dit wil so voorkom op die oomblik en dis 'n baie belangrike resultaat vir Suid-Afrika, want as die Vryheidsparty so genaamd in 'n Afrika-land onder 50% val, kan hulle nooit weer bo 50% uitstyg nie. So dis 'n baie belangrike waterskeiding vir Suid-Afrika. Ja, en op die punt van Gauteng, dit was een van die provinsies wat ons verwag het in gedrang gaan wees vir die ANC. Het julle hierdie DA nog genoeg vriende waarmee julle op 'n goeie voet is in Gauteng om dit dalk reg te kan kry om die provinsie na die verkiesing te regeer, of het ons 'n risiko dat die ANC op 'n manier hulle voet in die deur gehou gaan kan kry? Ja, dis altyd 'n risiko. Jy moet die ANC nooit onderskat nie. En hulle het nou ook MK en die EFF altyd en ander klein partye wat altyd 'n geleentheid soek. So dis 'n baie moeilike besluit wat gemaak sal moet word, maar ons is absoluut vasberade om te verseker dat Gauteng en Suid-Afrika nie 'n koalisie tussen die ANC, MK en die EFF in die gesig moet staar nie. Dit sal Ikabod vir Suid-Afrika wees. Die rand sal deur die vloer val, die ekonomie sal ineenstort en buitelandse belegging sal onttrek word. Dit moet ons verhoed ten alle koste. So sal die DA byvoorbeeld in Gauteng met 'n party soos die PA saamwerk om te verseker dat die ANC nie die provinsie regeer nie? Ek is absoluut seker dat die PA met die ANC sal gaan. Hulle het dit telke male gedoen, waar ook al hulle was. En vir die klein rukkies wat hulle by ons was, hulle het dit altyd gebruik as 'n hefboom om meer toegewings van die ANC te forceer. Hulle doen nie eintlik koalisiepolitiek. Hulle doen afperspolitiek. OK, en dan net laastens op nasionale vlak, staan die veelpartye handves nog stewig? Dink julle daar's enigstens 'n kans dat dit nog 'n werkbare moontlikheid is vir 'n regering, of gaan die ANC net genoeg vasklou? As julle na die syfers kyk, wil dit nie so voorkom asof ons vennote in die veelpartye handves baie hondhaar af kon maak nie. Dis 'n bietjie teleurstellend, maar ek gee niemand die skuld nie. Ons almal doen ons bes en ons sien waar op dit neerkom. Die DA sal groei in hierdie verkiesing en dis 'n ongelooflike belangrike ding, want die DA bring die blou mense saam op grond van beginsels, op grond van idees, op grond van waardes en beleide en veral hoe ons regeer. En mense wil meer daarvan hê en ons groei onder swart kiesers en ons bring ons tradisionele kiesers bymekaar oor alle grense heen, en dis die blou mense. Dis Helen Zille, baie dankie. Baie dankie.